Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met 'n ou, ek sê vir hom, "Jesus, jy lyk nou nie vir my baie lekker nie. Wat is fout?" Hy sê ek is moeg. Ek is gedaan, ek is afgemat. Ek vra nou hoe so? Wat is die probleem? Hy sê ek werk soos 'n slaaf. Ek sê soos 'n slaaf? Hy sê ja, voor sonop is ek weg in die oggend by die huis en as die son gesak het, dan is ek nog nie weer terug by die huis nie. Daar's nie tyd vir 'n teebreek of wat nog te sê van 'n etensbreek nie. Ja, ek werk soos 'n slaaf. Ek is moeg om soos 'n slaaf te werk. En toe hy nou hierdie woorde sê, moeg soos 'n slaaf te werk, toe dink ek onwillekeurig terug aan die arme Israeliete, hoe swaar hulle gekry het in Egipte en hoe hulle gegeesel was, met die kats geslaan was. Hulle was slawe. Dit is slawerny. Maar weet jy wat? By die Here Jesus is ons nie slawe nie. Die vyand sal vir jou sê jy is 'n slaaf van een of ander probleem. Het sy nou gesondheid of finansiëel, 'n slaaf van iets in jou lewe. Maar by Jesus is ons nie slawe nie, want hy het ons vrygemaak van slawerny, vrygemaak van die bindinge op ons, vrygemaak van die dinge wat aanhoudend druk op ons sit. Ek eer sy groote naam dat ek vry is in sy naam en hoegenaamd geen slaaf is van enige situasie nie. Herlewingsgroete.